Elke mens loop sy eie pad. Ek is sopas klaar gelees aan 'n boek wat my diep geraak het. Elkeen se lewe loop sy eie paaie, maar tog is daar ook gemeene delers. Ek wil nou nie nostalgies raak nie, maar wil sommer net skryf oor goeters wat deel was van my lewe. Ek het nie 'n ander woord vir goeters nie. Ons hardloop deur die lewe en gaan staan so selde stil by die goeters wat deel van ons hele menswees word en 'n groot rol gespeel het in wie ons is en watter herinneringe ons saam met ons dra. Wat vanoggend uit my hart vloei is nou nie noodwendig kronologies van aard nie. My broer en sy vrou het hulle huis verkoop en skuif na 'n aftreeoord. Hulle maak huis skoon. En Louis kom met 'n klomp uitgooi foto's hier aan en soos ek die foto's deurkyk, is daar nog goeters wat uit my wil vloei. Die herinneringe word oopgekrap. In die agtergrond lui die kerkklok. Hoeveel keer het ons nie in die ligte blou chef kerk toe gery nie. 2 lang aan een sitplekke sonder veiligheidsgordels. Pa en ma sit voor en ek en Joretta en Gerrit agter. Die een Sondag was ons kinders reeds in die motor, toe die motor skielik agteruit begin beweeg. Dis afdraand. Ma was met haar hoë kerkskoene so 10 tree van die motor af. Sy was blykbaar 'n goeie atleet en trek weg asof sy die 100 meter moet hardloop. Betyds spring sy in die kar en trap die briek en red ons van 'n groot ongeluk. Pa stap deur die koringlande op Swartvlei. Het was 'n goeie jaar. Eintlik net sy kop wat uitsteek. Hy was 'n boer, 'n goeie boer wat met geld kon werk. Maar nie noodwendig so prakties met sy hande nie, maar hy kon planne maak. Dis asof ek hom steeds hoor wanneer ek die trappies vanaf die voorstoep afklim op pad bus toe en dis eksamentyd. Kophou, Taesie, kophou, erger as kop afsny kan dit nie wees nie. Hy was nie 'n drukkie pa nie, maar baie lief vir my. Toe ek getroud is en 1600 kilometer ver op Nieuwbag gaan bly het sy briewe altyd geëindig. Jy moet maar moed hou, my kind. Jou ma het ook mos maar van ver af gekom. Ek dink so dikwels aan hoe sy haar nuwe tuiste hare gemaak het. So jammer, ek het haar net 8 jaar geken. Nou nog hoor ek hoe mense met lof van haar praat. Toe kom kuier pa op die plaas in Namibië. Lieben bring hom. Ek is 7 maande swanger met François, ons oudste. Ons jag. Pa ken nie van sulke jag wat jy deur die veld ry en die bakkie skraap en jy wat bestuur moet net die bevele uitvoer van die wat agter op die bakkie staan. Ek bestuur en pa sit langs my. Hy gaan 'n springbok skiet. Louis het hom laat skuif skiet by die huis. Hy moet nou deur die venster skiet sodra die bok reg staan. Die bokke was nie te wild nie. Toe die bok staan, kom die bevel: "Stop! Skiet pa!" Dis mis. Die bok draf so effens weg en staan dwars en kyk vir ons. En saggies sê Louis: "Vat hom net so bok aan die breinstreep, pa." Pa trekkie sneller en daar lê die bok. Hy is so opgewonde dat hy sommer vir Louis net daar druk en 'n soen op die wang gee. François het die springbokvel gekry. Die bok se vleis was 'n wildspastei by sy doopgeleentheid. Die môre toe hulle ry het ek myself beloof, ek sal nie huil nie. Donker môre langs die kombuistafel. Ons eet vir oulaas beskuit en koffie en pak die padkos. Heerlike vars biltong en droewors, gebakte brood en hardgekookte eiers en 'n koue skaapnek. Toe ek my laaste slukkie vat, kyk ek vir pa en die trane loop oor sy wange. Toe gaan my sluise ook oop. Min wetende dat ek 8 maande later vir hom
sou gaan groet in die destydse Volkshospitaal in Kaapstad. Ek koester nog die oomblik toe ek om die oggend van sy afsterwe sommer self in die hospitaal geskeer het. Ons het bus gery skool toe. Dis warm, dis somertyd. Die slange was volop. Een middag met my skoolkoffer in die hand, wou ek net my voet op die onderste trap sit. Toe staan die geel slang bakkop voor my. Ek het my tas een kant toe gegooi en gil agterom die huis gehardloop. Gelukkig was Skaar daar en het hy die slang onder die droë blare van die bougainvillea gekry. Skaar en sy hele familie het baie jare vir ons gewerk. Ek, Phila en Henna het as kinders baie saam gespeel. Rosette en Lena, Jan Bos soos ons haar genoem het in die huis gewerk. Ek het een aand, vroeg aand, met 'n wit laken agter die brug se pilaar gesit, waarlangs Rosette moes huis toe stap. Toe het sy nog laat namiddag ingekom, gehelp met aandete en skottelgoed gewas. Haar kos was in 'n bord geskep en toegedraai met papier. Net toe sy so naby my kom, het ek met laken en al uit die niet verskyn. Sy het so groot geskrik en gil uit haar plakkies gehardloop, maar met die bord kos veilig bokant haar kop. So 'n klompie jare terug het ek ook vir Skaar in hulle nederige huis op die plaas gaan Bybel lees en bid. Kort daarna het hy sagheen gegaan, kanker. Toe ek 'n dogter van so 7-8 jaar oud was, het ek 'n Bybelpresent gekry. Skaar, hulle se ouers Franse gordyntjie, het in 'n huis so effens weg van die ander werkers se huise gebly. Ek het baie Sondae vir hulle gaan kerk hou, want sien ek kon nou toe net lees en ek het 'n Bybel gehad. Soms sal 'n mens net wegkom uit die gewarboel van die besige lewe. Dan trek my hart Karoo, Kalahari of Weskus toe. Daar kom ek weer in aanraking met my naakte self. Dis van hierdie moeilike tye wat jy deurgegaan het, die hartseer tye, die vreugdevolle tye, weer oppervlakte toe beur. En is reg so, want dit het van jou gemaak wie jy is. Hoe mens dit verwerk, speel natuurlik 'n groot rol. Soms wonder ek of mens ooit sekere goed werklik verwerk. My eerste groot hartseer, toe ek my ma in die hospitaalbed moes gaan kobai sê, laat die trane steeds so dikwels vloei. Ek kan nie help om te dink dat sekere goed tog makliker sou wees, as sy net 'n bietjie langer geleef het nie. Dalk sou ek nie so onseker gewees het van myself nie so verward gewees het van wat my klere smaak is, of wanneer mag ek 'n seunsvriend bekyk of kyk, en skoenlappers in my maag voel. Is dit reg of is dit verkeerd? Dalk sou ek verder met my netbal gekom het, as my ma my kon perspektief gee oor my talente, en my aangemoedig het en gesê het, sy is trots op my. Nou ja, so loop my trane weer. Tannie Martie van Sail het op 'n keer gesê, dat sy niks negatiefs van haar kinders sê nie. Ander mense doen dit genoeg. En daai waarheid dra ek saam met my. Daarom sal ek trots wees op my kinders en kleinkinders, en ek sal dit altyd vir hulle sê. Sal 'n mens ooit die diep hartseer verwerk? Ek weet nie. Wanneer jy trou en al die beloftes voor die kansel aflê, is dit baie goed dat jy nie weet hoe lyk jou pad vorentoe nie. Aanpassing op 'n ver van die dorp af plaas was 'n moeilike aanpassing. Die Engelse gebruik die woord insecure, wat 'n mooi woord is, en daarom gaan ek dit nou gebruik, want dis hoe ek was toe ek getroud is.
baie groei moes plaasvind. Op 24 was dit 'n totale nuwe lewe. Dadelik swanger en alles wat op 'n Namibiese plaas moes gebeur, moes ek by eie maak. Leer en weer leer. Want so groei 'n mens uit insecure. Soms wil daai insecure duiwel nog weer sy kop uitsteek en moet ek hom bestraf, want God het ons nie insecure geskape nie. Deur sy gees kan ons met die volle wete leef dat ons vir niks en niemand hoef terug te staan nie. Die les moes ek hard leer, want baie finansiële terugslae kan jy op 'n plek bring waar jy minderwaardig voel teenoor diegene wat goed finansiëel daaraan toe is. Ek kon net die oorwinning smaak omdat ek naby my God leef en weet ek is in hom en dat ek myself nooit voorop hoef te stel nie. Hy weet, hy sal sy kinders nooit los en nooit verlaat nie. Ons het baie gaste ontvang op die plaas. Daar was baie lekker tye. Diegene wat kom kuier het 'n vakansiegees met hulle saamgebring wat aansteeklik was. Of dit nou droogte of wat dit ook al was, ons het gekuier dat die bissies bewe. Altyd wanneer ons konsert gehou het in die Lapa, het ons weer gelag soos kinders en mekaar geniet. Nooit was daar te veel mense nie. Daar was altyd plek vir nog iemand. Kersfees op die plaas was ook baie spesiaal. Ons het dit altyd spesiaal probeer maak. Ek het voor die tyd koekies, beskuit en vrugtekoek gebak, maar die kersboom wat ek aan my kinders oorgelaat, wanneer hulle vakansietyd huis toe gekom het. Elke jaar 'n ander kreatiewe boom. Van turksvyboom tot droë takke. Sondag die braai op die gras. Ons eie steaks en wors. Die garage waar die droë worse en biltonge aan hekke gehang het, wat in die dak vasgemaak was. Wat 'n voorreg. Ek en Poppie wat handsakke maak. Ek doen die stikwerk en Poppie werk die kraalietjies met die hand aan. Ek leer skilder en Poppie is my beoordelaar. Ek hoor haar nog sê, nee kleinooi, daai wat jy nou verf lyk nie soos die prentjie nie. Sulke lekker lagtye saam met Poppie, ek mis haar. My ou vriendin Erika Herrero, vir wie ek geleer het hoe om tuin te maak en in liefde in haar aangewakker het. Elke keer as hulle by ons was, dan moes ons eers deur die tuin stap, sodat sy kon sien watter plantjies sy nou nog het nie. So het ek altyd vir haar vrugte, droë vrugte en groente gegee, wanneer ons familie en vriende van die Kaap af kom kuier het. Soms verwerk ek dit in die droë vrugte in bladjang en op 'n keer was ek besig met die bladjang maak toe hulle daar verbykom. Sy het by die tafel gesit terwyl ek besig was. Ek sê toe dat sy nou mooi moet kyk wat ek maak, want dan kan sy volgende keer haar eie bladjang maak. Sy het so 'n wyle gesit en kyk en sê toe, ag nee wat Esther, ou jy nou maar net vir my. Ons het baie lekker saam gelag. Ons twee het ook 'n besigheid saam gehad. Ek koop die materiaal vir die Herrero rokke, so 8 tot 9 meter per rok hier in die Kaap. Sy verkoop dit dan weer daai kant en dan deel ons die wins. Goeie tye saam gehad. Baie by haar geleer van die Herrero kultuur. Wanneer 'n mens dan verhuis, loop jy weer nuwe paaie. Dalk skryf ek nog 'n opvolg oor die nuwe paaie wat 'n mens loop. Want die dag wat jy vir die laaste keer verhuis, loop elkeen sy eie unieke pad.